Die minderjarige beskuldigde in die Griekwastad moordsaak wat van die verkrachting en moord van Martella Steenkamp, die moorde op Dion en Christel Steenkamp en rasverruiling aangekla is, het gister skuld ontken op die 5 aanklagte in die Noord-Kaapse Hooggeregshof. Hy het 'n groen hemp gedra met blou jeans. Hy was eff gespanne en het by tye afgekyk. Dit was ook die eerste dag wat die lyke vertoon is van Dion en Christel en Martella Steenkamp op die misdaadtoneel. Die eerste getuie was kolonel Azitse Albertse. Hy is 'n misdaadtoneeldeskundige van Pretoria. Hy het 'n driedimensionele sagteware program in die hof gehad waarmee hy die hele toneel vertoon het, waar daar ook verwysings was na patroondoppies en bloedspatsels. Onder kruisverhoor het hy vertel hoe polisiemanne na 'n toneel toe gaan en wat hulle eers moet doen en moet kyk of daar oorlewendes is of daar nog verdagtes is, dan die toneel beveilig en wag vir verdere opdragte. Die hof het vanoggend 10 uur begin en is so wat 'n uur terug om 3 uur verdaag tot môreoggend 10 uur wanneer dit sal voortgaan.